Immanuel se land. Wie weet wat Immanuel beteken? God met ons. God met ons, ja. En voordat het ons gesing, daar was net een naam, Jesus Christus. Goed, kom ons word stil voor Heer, kom ons bid saam. Liewe Vader, baie dankie vir die genade en die liefde. Dankie dat ons hier by mekaar kan wees, Here, dat ons het nie genoeg stoele vandag nie. Ons prys U naam, ons eer U. Ons dank U vir alles wat U vir ons beteken, vir U liefde en U bystand, U genade, die lekkere beentjie daar buite wat geval het. Here, U seën ons oorvloedig. Ons prys U naam. U gee vir ons meer as wat ons nodig het. Here, ons loof U en ons vra dat U nou asseblief met ons sal wees, dat U vir ons harte sal gee wat sag en oop is vir dit wat U vir ons wil sê, sodat ons U beter kan leer ken, dat ons weet wie dit is wat ons aanbid, wie ons eer en wie ons volg. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Goed, ek gaan begin deur vir ons hierdie keer bietjie die langer weergawe van die wet te lees, soos ons kry in Eksodus 20. Gewoonlik doen ek die opsomming, maar vandag kom ons kyk na die 10 gebooie. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesnede beeld maak nie. Enige afbeelding wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie. Want ek is die Here jou God, 'n besitlike God, wat die kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die 3de en 4de geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Geskenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slaafin, jou diere en die vreemdeling wat by jou is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is, maar op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie en enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Tot sover. Dit is die wet van die Here. Ons weet natuurlijk dat alles opgesom kan word deur die beginsel van liefde. Liefde tot God en liefde tot mekaar. Goed, ek gaan nou die geloofsbelijdenis vir ons lees. As jy glo in Jesus Christus as jou verlosser en saligmaker, is jy welkom om of hardop, as jy hom ken uit jou kop uit, of sag in jou hart met my saam te stem, die volgende belijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ten heil neergedaal, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sonde,
die opstanding van die Gees en die ewige lewe. Amen. Daar's ons is besig met 'n reeksie wat gaan met die basiese beginsels van die Christelike geloof. En ons is besig om te kyk na wie God is, wie die God is wat ons aanbid. En vandag is die laaste ene van hierdie reeksie. En ek dink volgende keer gaan ons teruggaan na Romeine toe. Ons het laas nie Romeine klaar gemaak nie. Ons het gevorder tot na hoofstuk 11 en ons gaan nou aangaan by hoofstuk 12. Normaalweg gaan ons teks vir teks deur die Bybel, vers vir vers deur die Bybel. Want my werk is nie om vir julle my opinie te gee nie, my werk is om vir julle te sê wat die Bybel sê, wat God sê. En dit gaan oor die interpretasie van God se woord en ons gaan saam leer om, so ek sal julle aanmoedig volgende keer, bring julle Bybel saam, dat ons saam met die Bybel sit. En soos ek altyd sê, as iemand nie 'n Bybel het nie, moet hulle asseblief laat weet, ons sal vir julle 'n Bybel kry, in jou eie taal, wat ook al jy wil hê. Goed, so ons is besig met God se karakter. Wie is God? En wat doen hy? En hoe is hy? En ek dink hoe meer ons van hom leer, hoe meer sal ons hom lief hê, hoe meer sal ons dankbaar wees dat die Here wat ons dien is so wonderlik. So ons kyk vandag eerstens na God se wil. God se wil is daardie eienskap waar volgens hy elke aksie wat op homself of sy hele skepping van toepassing het, bepaal en goedkeur. So God se wil sal geskied. Hy sal sorg dat sy wil geskied. Efesiërs 1 vers 11. In hom is ons ook as erfgename uitverkies, voorbestem volgens die voorneme van hom, wat alles laat gebeur volgens sy raad en wil. So niks gebeur sonder God se goedkeuring nie. Nou kan die vraag onmiddellik by ons opkom, as ons kyk na die wêreld hoe dit is, hoe kan ons dan sê dat dit God se wil is, dat al hierdie lelike dinge in die wêreld gebeur? En ons weet natuurlik, dit is nie God se wil dat lelike dinge gebeur nie. Dit is nie God se wil dat daar sonde in die wêreld is nie. Maar die wonderlike ding is dat selfs deur sonde, selfs deur hierdie stikkende wêreld, sal God sorg dat sy wil tot vervulling kom. Op die lang duur sal God se wil tot vervulling kom. En dit is 'n wonderlike vertroosting vir ons, want God is 'n goeie God. Ons kan praat daaroor hoe goed hy is, hoe heilig hy is. So ons kan weet, jy kan vandag hier sit en weet, dat wat ook al môre bring, God sal sorg dat goed daaruit vloei. Maar ons baie stikkende dinge en baie lelike dinge in hierdie wêreld. Maar God sal sorg dat dit uitwerk op die goeie. En dit is 'n misterie. Dit is iets wat ons nie regtig kan verstaan hoe dit tegnies werk nie. Hoe kry God dit reg? Alhoewel God nie sonde goedkeur nie, sal God sonde gebruik om goeie dinge daaruit te laat vloei. En die klassieke voorbeeld wat altyd opgehaal word, is natuurlik Judas. Judas Iskariot. Hy het Jesus verraai. En die verskriklikste sonde seker wat 'n mens kan aandink gedoen. Maar dit was God se wil gewees dat hy dit doen. God se wil was dat hy homself verraai. En uit daaruit het God die wonderlike verlossing vir ons bewerkstellig. So ons verlossing is bewerkstellig deur 'n sondige daad van 'n mens. En God het dit so bestem. God wil nie hê dat sonde gebeur nie. God bestem nie sonde nie, maar selfs deur dit bring hy sy wil tot vervulling. En dit is die ding wat ons nie regtig kan verstaan nie. Ons kan nie A en B mooi bymekaar bring en sê dit is hoe dit werk nie. Want ons is nie God nie. Ons kan nie dink soos hy dink nie. Hy is so ver bo ons verhewe dat daar sekere dinge is van hom wat ons net kan sê, wel, hy is God en ek is nie. Ek kan nie altyd alles verstaan hoe en waar hy dit doen. Ons moet onthou, God is heilig. Daar is mense wat sê,
goeie Christen mense wat sê dat God sonde bestem. Dit is nie so nie. God is 'n heilige God. As hy sonde sou bestem, dan sou hy nie heilig gewees het. Maar God weet wat gaan gebeur. En God deur die dinge wat gaan gebeur, en deur die mense wil om sonde te doen, werk hy nog steeds sy goeie dinge uit. Hy weet ons gaan sonde, maar selfs deur ons sonde, sorg hy dat sy wil tot vervulling kom. Goed, dan kan ons onderskei dat daar is God se vrye wil, of ja, wat ek net dit sê, dat God nie die vrye wil van ons wegvat. Ons het 'n vrye wil. Ons kan kies wat ons wil doen. En wanneer ons kies om te sondig, dan gebeur dit, wat ons wil dit doen. En God sal nie ons vrye wil van ons al wegneem nie. Ons is nie 'n robot nie. Ons loop nie rond soos God ons laat stap elke oomblik nie. Ons doen wat ons wil doen. En ons kan hom gehoorsaam of ons kan ongehoorsaam wees. Maar selfs deur dit sal God sorg dat sy wil tot vervulling kom. Goed, dan kan ons onderskei tussen God se noodsaaklike wil en sy vrye wil. Daar is sekere dinge wat God noodsaaklik wil doen. En dit is omdat dit gekoppel is aan sy karakter, aan wie hy is. God moet sekere dinge doen, want dit is wie hy is. Goed, soos ons dat gesê het, God wil nie hê dat sonde moet gebeur nie, hy wil nie hê dat ons skade gedoen word nie, en hy wil dit nie doen nie. Maar daar is sekere dinge wat hy moet doen, want dit is wie hy is. God moet goed wees, God moet heilig wees, God moet almagtig wees, God moet altyd die waarheid praat. Maar daar is sekere dinge wat God moet doen, want as hy dit nie doen nie, dan is hy nie wie hy is nie. En dan is daar sy vrye wil. Dit is dinge wat hy kies om te doen. Nie omdat hy dit hoef te doen. Soos byvoorbeeld die groot ding van ons verlossing. God hoef ons nie te gered het nie. Hy het besluit uit sy vrye wil uit, en uit sy genade en uit sy liefde uit, het hy besluit om ons te red. Hy wou 'n verhouding met ons hê, dit was sy vrye wil om dit te kies. En daarom het hy deur al hierdie dinge gegaan om ons te verlos. Dan natuurlik ook sy skepping. Dit was sy wil. Hy het alles gemaak omdat hy dit wou doen. Hy hoef dit nie te gedoen het. Hy besluit, hy wil dit. Goed. Kom ons kyk na die volgende teks, Kolossense 1 van vers 9 af tot 12. Hy het die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak, soos hy dit goed gedink het en in Christus voorgeneem het, om die volheid van die tye te bestuur en om alle dinge, die dinge in die hemel en die dinge op aarde onder een hoof in Christus saam te bring. In hom is ons ook as erfgename uitverkies, voorbestem volgens die voorneme van die een wat alles volgens sy raad en wil laat gebeur, sodat ons, wat van die begin af ons hoop op Christus gevestig het, kan bestaan tot lof van sy heerlikheid. So daar sien ons hierdie ding, dat God het in ons sekere dinge bekend gemaak. Hy het van sy wil aan ons bekend gemaak. En dit is spesifiek rondom Jesus Christus. Dit is die grootste en wonderlikste openbaring wat God vir ons gegee het, dat deur Jesus ons verlossing sal kom. So in Jesus is daar vir ons hierdie kennis gegee van God se wil. Ons is erfgename, ons is uitverkies en voorbestem. Ek en jy, as jy 'n kind van die Here is jy uitverkies deur God. Hy het jou gekies. Maar hy het dit gedoen sonder om ons vrye wil tersyde te stel. Daar's weer eens hierdie probleem vir ons om te verstaan. Hoe kan God my uitverkies het voor die grondstelling van die aarde, maar hoe kon hy dit gedoen het sonder dat my wil uit die weg geneem word? So ek het die verantwoordelikheid om hom te kies, maar hy het my ook gekies. En beide daardie twee dinge is waar terselfdertyd. Ons verstaan, dis moeilik vir ons om te verstaan. Dis iets wat ek al baie mee gesit het. Hoe werk daardie dinge by mekaar? En as jy daarin, jy kan jouself regtig in 'n knoop indraai
as jy begin dink oor daardie dinge en probeer om dit te ontrafel. Op die einde van die dag moet ons sê, God is God en ek is nie. Ek kan iets bring. Yes, ek is die kers, die verklaarsioneer by die sniffers. Goed, dan, hoekom het God dit gedoen? Hoekom het God Jesus Christus, hoekom het hy gekom? Hoekom het hy verkies om dit te doen? Hy het dit gedoen vir sy glorie. Dit is sy glorie wat gedien word wanneer ons gered word. Wanneer ons in 'n vredesverhouding met hom tree. So wat beteken dit dan vir ons? As al hierdie dinge in ons lewens gebeur, moet ons onthou, dit is God se wil. Baie keer dan gebeur moeilike dinge, swaar dinge gebeur. En ons moet onthou, dit is God se wil. Dit is nie noodwendig dat God daardie lelike ding gedoen het nie, maar selfs deur daardie dinge sal God sorg dat sy wil tot vervulling kom en sy wil is goed. Dit moet ons onthou. Daar gebeur nooit iets met ons wat nie veronderstel is om te gebeur. Ons sê baie keer, maar iets is onregverdig. Ja, ek sê vir die ding wat 'n tiener die meeste sê. Dit is onregverdig. En dit is wat ons ook doen. As die lelike en die moeilike dinge gebeur, dan sê ons, dit is onregverdig. Dit is nie veronderstel om te gebeur. Dit is nie veronderstel dat sonde moet gebeur nie, maar wat ook al met ons gebeur, kan ons weet, dis God se wil. Hy het dit goedgekeur in jou lewe sodat sy wil tot vervulling kom. En hoeveel keer, of die meeste van ons is nie meer vandag se kinders nie, hoeveel keer as jy terugkyk op jou lewe, dan sien jy, toe daai ding gebeur het op daai stadium, het ek gedink, is die einde van die wêreld. Ek het gedink, nou is alles verby. Maar nou, vandag kan ek terugkyk en ek kan sien wat 'n seën dit was. Wat is 'n goeie ding vir my gedoen. En so kan ons weet, as ons in die toekoms inlewe, kan ons weet dat God sal sorg dat wat ook al met jou gebeur, sal ten goeie uitwerk. So, en dit is slegs vir sy kinders. Dit moet ons ook onthou. Hierdie belofte is nie vir alle mense. Hierdie belofte is vir die wat aan hom behoort. En jy behoort net aan hom deur die vertroue in Jesus Christus te stel. So, dit moet ons onthou. Jakobus 4 vers 13 tot 15. Hierdie is so waar vir my, ek self 'n besigheidsman, so kom ons hoor wat sê hy. Kom nou julle wat sê, vandag of môre sal ons na hierdie of daardie stad gaan en 'n jaar daar deurbring en handel dryf en wins maak. Julle weet nie eens wat môre gaan gebeur nie. Hoe is julle lewe dan? Dit is maar 'n miswolkie wat net vir 'n kort tydjie verskyn en dan weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil en ons nog leef, sal ons dit of dat doen. En dis waar vir ons, sien waar net vir besigheidsman, dis waar vir enige iemand van ons. Dit beteken nie ons moet nie planne maak. Ja, ons moet planne maak. Ons moet georganiseerd wees, ons moet plan vir die toekoms en so aan. Maar ons moet onthou, ons weet nie wat gaan gebeur. Ons weet nie wat oor 5 minute vandag gaan gebeur. So, al wat vir ons oorbly, is ons om onsself te onderwerp aan die wil van die Here. Dit is waar daai ding vandaan kom wat ons sê DV, ons sal iets skryf en dan aan die einde sal ons sê DV. Dis Latyns, dit sal vir Deo Volente beteken as die Here wil. So, ek gaan môre by jou kom kuier as die Here wil. Party mense sit dit agter alles wat hulle sê. Dis dan nie regtig nodig nie. Dit kan ons ingestel. Is my ingesteldheid dat ek myself onderwerp aan die wil van die Here en dat wat ook al gebeur, ek sal tevrede wees met dit. Goed, dan kan ons ook onderskei tussen God se geheime wil en sy geopenbaarde wil. Daar sekere dinge wat God vir ons geopenbaar het, soos ons het praat van Jesus Christus. Hy is die grootste en die wonderlikste openbaring wat God vir ons gesê het hierso. Hier is die waarheid. Paulus praat baie keer daaroor dat dit tot 'n sekere mate, net tot 'n sekere mate in die Ou Testamentiese tyd 'n misterie was. Dat hoe presies hoe die verlossing sou werk en hy sê daardie misterie is nou geopenbaar. En ons lewe in 'n tyd wat dit ten volle vir ons geopenbaar is. Ons het die hele woord van die Here hier vir ons. Is baie bevoorreg. Ons moet dit onthou. So dit is die geopenbaarde wil van God. En dit word vergestald in Jesus Christus self. Jesus is openbaar en hy is die manier hoe ons gered sal word.
As jy nie weet van Jesus nie, as jy die probleem van sonde verstaan, en jy weet nie van Jesus en wat hy vir ons gedoen het nie, dan sit jy met 'n verskriklike groot probleem. As jy weet God is perfek en heilig, maar ek is 'n sondaar, wat nou? Ek is verdoem, maar aan ons is geopenbaar Jesus Christus, en ons is so wonderlik bevoorreg daardeur. Deuteronomium 29 vers 29 sê, wat verborge is die Here ons God se saak. Wat geopenbaar is altyd vir ons en ons kinders van belang, sodat ons die woorde van hierdie wet kan uitvoer. So daar is dinge wat ons nie weet nie. Ons weet nie wat môre gaan gebeur nie. Ons weet dat Jesus gaan wel weer kom. Ons wag daarvoor, ons sien uit na Jesus se wederkoms, maar ons weet nie wanneer dit gaan gebeur nie. Sekere dinge vertel God nie vir ons nie. Hy openbaar dit nie aan ons nie. En ek dink dit is 'n groot genade, dit is 'n groot beskerming vir ons, wat ons nie weet nie. Ek wonder hoe sou ons geleef het, as jy geweet het, Jesus kom terug volgende maand, of hy kom eers oor 10 jaar, wat sou jou lewe gewees het? Ek dink baie mense sou dalk nou begin lewe, net soos hulle wil, tot so 'n paar dae voordat Jesus weer kom. Weet het, ek dink ons is almal was soos kinders eintlik op 'n sekere manier. Ons sou onverantwoordelik geraak het. Nee, dit is juist in die misterie waar God ons beskerm. Baie keer ook as jy dink aan as jy sou weet van 'n baie slegte ding wat kom, dan sou jy in vrees leef en jy sou regtig 'n probleem gehad het. So ek dink daar's 'n genade in die feit dat God sekere dinge nie vir ons vertel nie. Dis soos enige ouer weet, klein kinders baie keer vertel jy nie alles van hulle nie. Want dit is nie goed vir hulle om te weet. Goed, so daar sekere dinge wat God vir ons vertel en sekere dinge wat God nie vir ons vertel. Ek wil ook sê, wanneer jy die Bybel lees, onthou dit ook. Daar sekere dinge wat God nie vir ons verduidelik nie. Moenie gaan en probeer om goed op te maak. Baie mense probeer om dan goedjies op te maak. Hulle gebruik hulle verbeelding en allerlei goed om dinge op te maak oor God of oor sekere leringe, maar dit word nie gesê nie. Die Bybel sê dit nie. So ons moet oppas vir daardie tipe van dinge. Moenie goed gaan probeer opmaak nie. Bly by die dinge wat God vir ons duidelik sê en laat dit vir jou genoeg wees. Goed, volgende eienskap, ons gaan so 'n paar eienskappe nog na kyk, ons gaan redelik vinnig deur hulle beweeg. God is almagtig en soewerein. Goed, so God is almagtig om sy wil te doen en hy kan dit doen en hy sal dit doen en niemand kan hom keer nie, niks kan hom keer nie. God is almagtig en soewerein. Soewerein beteken dat God sy wil sal laat gebeur. Hy is die koning, hy is die heerser oor die heelal. Wat hy besluit, dit sal hy doen en niemand kan hom keer nie. God is soewerein. Efesiërs 3 vers 20, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk die mag het om oneindig meer te doen as alles wat ons bid of dink. So dit kan ons op ons eie lewens toepas. Moenie dink daar's enige iets wat God nie kan doen in jou lewe nie. God kan alles doen wat hy wil doen. Dit kan hy doen. Goed. Maar ons moet onthou dat hy nie homself sal onteer nie. Hy sal binne sy eie karakter bly. So God word in die Bybel die Almagtige genoem. 2 Korintiërs 6 vers 18. En ek sal vir julle 'n Vader wees en julle sal my seuns en dogters wees, sê die Here die Almagtige. Goed. Nou ons moet natuurlik ook verstaan 'n praktiese ding is. Dit beteken nie dat God enige iets kan doen. Ons het al reeds 'n bietjie daaroor gepraat. Byvoorbeeld, God sal nie sondig nie. Hy kan nie sondig nie. Hy kan nie haat nie. Hy kan nie teen sy eie karakter en heiligheid en liefde ingaan nie. Daar sekere dinge wat hy nie kan doen nie. God kan nie 'n belofte breek nie. Sy belofte sal gestand gehou word, want hy is God. Hy kan nie teen sy eie karakter ingaan nie. God is nie soos hulle sê 'n loose cannon nie. Die ander gode in die wêreld en die ander gelowe is loose cannons. Hulle kan enige ding doen op enige stadium en jy weet nie waar hy is nie.
maar dit is hoe hulle is, as jy daai gelowe bestudeer, dan sal jy dit sien. Hulle gode kan dalk op enige stadium by enige ding doen. Ons God is nie so, hy het vir ons sekere beginsels gegee, hy het vir ons gesê wie hy is, hy het sekere leringe vir ons gegee, en hy sal daarby hou, so ons kan vertrou op dit, ons kan in 'n standvastigheid lewe. God word dus gebind, maar hy bind homself. As hy 'n belofte, oomblik, jy weet ons, oomblik as jy 'n belofte maak, as jy gebind aan iets, jy het nou gesê jy sal dit doen, en ons lewe vandag in 'n tyd waar mense se woorde omtrent niks beteken nie, maar ek het groot geword in 'n tyd waar my pa vir my geleer het, jou woord is jou band, jy doen wat jy gesê het, jy sal dit doen, dis hoekom ek nie so beloftes maak, tot vandag toe, versigtig met wat ek sê vir mense. Goed, maar ons God is nie so nie, God sal altyd doen wat hy sê hy sal doen, hy sal altyd binne sy karakter bly. Dit beteken dat tot 'n sekere mate kan ons God voorspel. Ons kan voorspel wat hy gaan doen, want hy sê vir ons, en as hy iets gesê het, dan sal hy daarby bly. So ons kan hom vertrou. Dan God is perfek. Nou ek dink al hierdie eienskappe praat op basis van hierdie beginsel, dat God is perfek. Daar's geen swakheid in God nie. Maar sy perfektheid word bepaal deur homself. Dit is binne sy eie beginsels wat hy lewe en wat hy optree. So hy is altyd perfek in liefde, hy is perfek in heiligheid, in goedheid, in krag, in waarheid ensovoorts. Matteus 5, terloops, dis ook hoekom hy dit van ons vereis. Hy vereis van ons perfektheid ook. Omdat hy perfek is, verwag hy van ons om perfek te wees. En die enigste manier hoe ons perfek kan wees, is deur Jesus Christus. So Matteus 5 vers 48 sê, wees dus volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Dit word 'n paar keer in die Bybel gesê, wees heilig, want ek is heilig. So dit is hoekom hy dit van ons kan verwag. Want God is geseënd. Nou, geseëndheid beteken doeteenvoudig om gelukkig te wees en vol te wees in 'n ryk sin, nie in 'n oppervlakkige manier. So God is tevrede in homself en in die wat sy kinders is. Ons het al ook hieroor gepraat. As God na jou kyk, as jy 'n kind is, as jy in Jesus Christus is en God kyk na jou, dan sien hy nie jou sonde raak nie. Hy sien jou raak in heiligheid, want hy sien sy seun in jou raak. So, dit bedoel so dan, God is tevrede met homself en hy is tevrede met sy kinders. En hy is tevrede met sy werk. Aan die einde van die skepping in Genesis 1 vers 31 het ons gesien, God het na alles gekyk wat hy gemaak het en kyk, dit was baie goed geweest. So God is tevrede met sy eie werk. En dan skoonheid. God is mooi. God is mooi. In die sin dat alles wat mooi is, of werklik mooi is, aan hom toegeskryf kan word. En hy het daardie skoonheid ook in ons gesit, in ons ingebou. Ons is gemaak na sy beeld. So as ons na die skepping kyk, ons kyk na die mooi blomme, ons kyk na die mooi natuur om ons, dan word ons gevul met daardie skoonheid. En ons ondervind dit, want dit is hoe hy dit gemaak het, hy het homself in ons gesit en ons vind mooi wat hy ook mooi gevind het. En dit gaan natuurlik meer oor karakter en beginsels, meer as estetiese dinge, maar dit gaan ook daaroor, vir ons wat mooi is mooi vir die Here ook. Psalm 27 vers 4 sê, een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek bly nastreef, om al die dae van my lewe in die huis van die Here te woon, om die lieflikhede van die Here te aanskou, en daaroor na te dink in sy tempel. Dus ek dink ons moet dit 'n bietjie meer doen. Ons laat te veel toe dat die lelike dinge in die wêreld ons oorval. Ons 'n bietjie meer kyk na die mooi dinge. Dis vir my so mooi. Kyk hoe mooi sit julle en kyk na mekaar en is lief vir mekaar. Dit is pragtig. Ons moet die mooi dinge meer waardeer. Ons moet dit meer daarna kyk en lief wees daarvoor. Ek sê vir Darrell, altyd as ek Trawal toe ry, dis vir my so mooi daai hoe so deur die vallei ry. Dis altyd anders. Jy ry nooit daai pad en dit lyk altyd dieselfde. Dit is altyd anders. Dit is pragtig. Ons moet dit waardeer. Waardeer bietjie die mooi dinge in die lewe.
Psalm 27 vers 4. Een ding het ek van die Here gevra en dit sal ek bly nastreef, om al die dae van my lewe, ek het dit al gelees. Goed, so wanneer ons God voor oë hou en hom lief het, lewe ons in 'n toestand en in 'n hinkering na skoonheid. Ek lees gou 'n stukkie van die gedig van Anne R. Cousin, dat geskryf, The bride's eyes, en ons het dan dit 'n gedeelte daarvan gesing ook, the bride's eyes, not on her garment, but a dear bridegroom's face. So she's not so concerned with her garment, but she's concerned with her bridegroom's face. En wie is ons bruidegom? Jesus Christus. I will not gaze at glory, but on my King of grace. Not at the crown he giveth, but on his pierced hands. The Lamb is all the glory of Emmanuel's land. Dan glorie. Ek dink dis die laaste een wat ons na kyk, is God se glorie. As ons na al die elemente van God wat ons nou al na gekyk het, deur die reeksie, dan kan ons nie anders as om te besef dat God 'n God van glorie is nie. So glorie beteken eer, beteken 'n perfekte reputasie. In Jesus se gebed, Johannes 17 vers 1 tot 5, staan die volgende. Jesus het hierdie dinge gesê, en toe sy oë na die hemel opgerig en gesê, Vader, die uur het aangebreek, verheerlik u seun, sodat die seun u kan verheerlik. Interessant, wanneer het Jesus hierdie gebed gedoen? Hy sê daar, die uur het aangebreek. Hierdie was net vir sy kruisiging. Jesus praat van sy kruisiging as sy verheerliking. En dit koppel nou weer eens aan hoe God eer vind in die verlossing wat hy aan ons gegee het. Hy sou op daai punt so verneder word in die wêreldse terme as wat hulle aan kon dink om iemand te verneder. Niks sou so vernederend wees as 'n kruisiging. En hy beskou dit as verheerliking. Hierdie liefde kan 'n mens nie verstaan, ons kan dit nie besef nie. Net soos u aan hom gesag aan die hele mensdom gegee het, sodat hy aan elkeen wat u aan hom gee, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enigste ware God, en ook hom wat u gestuur het, Jesus Christus. Ek het u op die aarde verheerlik, deur die werk te voltooi wat u aan my gegee het om te doen. Amen. So hoe verheerlik ons vir God? Deur te doen wat hy vir ons sê. En nou, Vader, verheerlik my by u met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld bestaan het. So, in 'n sekere sin kan ons aan God eer betoon, deur te doen wat hy vir ons sê. Ons moet ook natuurlik besef, God het nie ons eer nodig. Dit is ooit eenvoudig ons voorreg om aan hom eer te betoon. Goed, so God se heerlikheid sal ten volle geopenbaar word in die nuwe aarde en in die nuwe Jerusalem. Ons lewe in 'n tyd waar sy heerlikheid nog verberg is. Nie vir ons wat sy kinders is, ons ondervind sy heerlikheid meer, want ons het 'n verhouding met hom. Maar vir die wat nie 'n verhouding met hom het nie, is hy verberg. Maar daar sal 'n tyd kom wat almal hom sal sien. Daar sal 'n tyd word wat almal op die knie sal buig. Kom ons lees Openbaring 21 van vers 9 tot 11. Daarop het een van die 7 engele, wat die 7 bakke vol van die 7 laaste plaag vashou, gekom en met my gepraat en gesê, kom hierheen, ek sal jou die bruid wys, die vrou van die lam. Wie is die bruid? Die kerk, is ons wat sy kinders is sy bruid. Hy het my toe deur die Gees na 'n groot en hoë berg geneem, en aan my die heilige stad Jerusalem gewys, wat van God uit die hemel neergedaal het. Die stad was vol van die heerlikheid van God. Haar glans het net soos die van baie kosbare edelsteen gelyk, soos kristalhelder jaspis. Dan van vers 22 af. Die tempel het ek egter nie in haar gesien nie, want die Here God, die Almagtige en die Lam is haar tempel. Ook het die stad nie die son en die maan nodig om haar te verlig nie, want die heerlikheid van God het haar verlig,
en die lam is haar lamp. So eendag sal die fisiese lig in ons lewens sal letterlik God se heerlikheid wees wat oor ons gaan skyn. Goed, so ons het nou die reeksie klaargemaak waar ons gekyk het na die basiese beginsels van die Christelike geloof. Ons het gepraat daaroor dat ons is sondaars, ons is sondige mense, ons verdien die hel, ons verdien totale oordeel, want God is heilig, God is perfek en hy vereis absolute heiligheid en perfektheid. Maar in sy liefde en genade het hy vir ons Jesus Christus gegee. God self het mens geword en gesterf vir my en jou sonde. En wanneer ons in hom is ons verlos van die oordeel van sonde. En sal ons saam met hom in 'n vredesverhouding en ewig saam met hom leef. En ons het gekyk na wie hy is. Ons het gepraat oor sy liefde, sy genade, sy barmhartigheid, sy goedheid. Ook sy almag, sy heiligheid, sy perfektheid, sy oordeel, sy wraak. Ons het na al hierdie dinge gekyk en dis alles saamgevat in wie hy is as persoon. So ek dink ons moet regtig meer oor hierdie dinge dink. Dink oor wie God is en hoe wonderlik hy is. Ons het 'n fantastiese God wat ons regtig kan aanbid, in ons hart kan aanbid en onsself ten volle vir hom gee. En ek dink as ons dit doen, as ons dit meer gereeld doen, sal ons lewens anders lyk. En dit sal baie anders lyk as die ander mense om ons. En kom ons strewe daarna om dit te doen. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Vader, baie dankie vir die genade en die liefde. Dankie vir die woord. Ag Here, ons wil net dankie sê vir u, wie u is. U is 'n wonderlike, almagtige, liefdevolle, genadige, eervolle God. U is so wonderlik. Alles wat goed is, kan ons aan u toeskryf. Alles wat lelik is, ken u nie. En alles wat lelik is, wil u nie ken nie. En is verberg van u aangesig. Maar ons is u kinders. Ons is in Jesus Christus. Ons vertrou op hom alleen vir ons verlossing. En daarom het ons 'n verhouding met u. En daarom is u tevrede met ons. Wat 'n wonderlike ding is dit nie vir ons om te kan dink daaraan dat ek is genoeg vir u. U is tevrede met my. Dis nie omdat ek goed is, omdat ek wonderlik is nie, maar as gevolg van u wat na ons toe gekom het en ons u sin gemaak het. En ons prys u daarvoor. Ons vra dat u asseblief met ons sal wees die res van hierdie dag en in die week wat kom. Ons vra dat u hand oor ons sal wees. Ons vra dat u ons sal lei deur die Gees om te wandel in u weë, te doen wat reg is. Help ons om te onthou elke dag wie u is en onsself elke dag toe te wy aan u en u eer te bring in die manier hoe ons lewe en hoe ons optree. Ons loof u naam en ons bid hierdie dinge net in die naam bo alle name, die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Goed, ek lees die seën 'n bietjie vroeg, want wat gebeur is dat as ons die liedjies speel op die video en ek sit dit op die internet, dan word ons geblok want daar is kopiereg op die dinge. So, julle is welkom om op te staan en ek wil vir ons die seën van die Here lees, soos ons dit kry in Numeri 6. Numeri 6 vers 24. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.